Suid-Afrika se toekoms is op die oomblik in 'n weegskaal en ons sê dit baie spesifiek met die ANC se beleidsomgewing wat op geen wyse vir enige iemand in hierdie land 'n uitkoms kan gee nie. En ons in Suid-Afrika sal moet besef dat die ANC se beleid nie verder bekostig kan word nie. Wat is besig om te gebeur? In die eerste plek dink ek persoonlik dat ons mense is oningelig oor waarmee die ANC regtig besig is. En daar's miskien dalk 'n stukkie naïwiteit ook daaraan gekoppel. Die ANC het alreeds hier sedert 1962 die beïnvloeding van die Suid-Afrikaanse Kommunistiese Party gekry, wat vir hulle 'n nasionaal-demokratiese revolusie se grondslag toe reeds gelê het. Hier in 1969 by Morogoro in Tanzanië het die ANC dan ook daardie beleid aanvaar as die rigting waarna hulle wil gaan. En ons moet vandag verstaan dat daar's 3 dokumente wat die ANC in totaliteit rig. Heel eerstens, hulle Vryheidsmanifest, wat ook deur kommuniste opgestel is, hier in 1955, daarna hierdie nasionaal-demokratiese revolusie, en dan natuurlik ook hulle Strategy and Tactics dokument, waarbinne hulle al hulle besluite dan ook vervat, wat hulle dan sê hulle gaan uitvoer. Nou daai besluite is die besluite wat by hulle konferensies plaasvind. Ons het byvoorbeeld in 2017 die besluite gekry van onteiening sonder vergoeding, 'n reservebank moet genasionaliseer word, en wanneer mense met van hulle senior ANC mense praat, dan sê hulle is verbind daartoe dat hulle daai besluite moet uitvoer. So ons moet besef dat die ANC is besig met 'n bepaalde proses om by 'n doelwit uit te kom. Nou daai doelwit wanneer ons met hulle gesels is klinkklaar, hulle wil 'n sosialistiese en kommunistiese bestel hier vestig, wat werk op 'n gesentraliseerde basis, met ander woorde die mag is gesentraliseer. Nou hoe doen hulle dit? Ons het in Suid-Afrika tans 'n stelsel van privaat besitreg en 'n markgerigte ekonomie, en ek stel dit nou simplisties, is baie meer kompleks eintlik as dit wat ek nou hier sê. Maar daarteenoor wil hulle dan nou by hierdie gesentraliseerde sosialisme en kommunisme uitkom. Hoe doen hulle dit? Hulle gebruik die begrip transformasie om daarby uit te kom, en daarbinne verpak hulle 'n verskeidenheid van aspekte. Dinge soos onteiening sonder vergoeding, grondhervorming, gelyke indiensneming. Vir my natuurlik een van die gevaarlikste aspekte is natuurlik die hele kwessie rondom die hele kurrikulum in ons skole, kaderontplooiing, en met hierdie goed saam het hulle kundigheid vervang en mense van kleur dan in bepaalde posisies gesit, en die prys daarvan vir ons land is bitter, bitter groot. Deurlopend beleef ons dat die ANC als wil reguleer en beheer oor alles vat. Ons het dit met die hantering van COVID-19 ook ervaar, dat die ANC seker bepaalde aspekte neersit op 'n wyse dat hulle alles sentraal wil beheer, hoe belaglik party van daardie regulasies dan ook al was. En dit is 'n siek stelsel wat ons op die oomblik het, en intussen is die land se wiele besig om af te kom. Ons kan gaan kyk na 'n hele klomp goed, ons spoorweestelsel, die lugdiens, 'n verskeidenheid van aspekte, ons munisipale stelsels, munisipaliteite, het hulle as gevolg van kaderontplooiing kundigheid weggedryf, en nou is hierdie goed besig om in duie te stort, en hulle is besig om nou 'n falende staat te maak van dinge wat eens eintlik 'n floreerende staat was. Suid-Afrika betaal 'n duur prys vir die ANC se beleid. Alreeds voor COVID-19 het ons in rommelstatus ingegaan as gevolg van die graderingsagentskappe, wat net eenvoudig gesien het, daar is nie vertroue in dit wat die ANC doen vir hierdie land nie. En daarna het COVID-19 se beperkende maatreëls dit nog verder versleg. Ons wil graag vir Suid-Afrika sê, ons sal moet werklikbaar opstaan teen hierdie beleidsrigting van die ANC. Dit het vir ons regtig te duur geword. Die ANC is besig om elke jong mens in hierdie land en elke kind in hierdie land se toekoms van hulle te steel. Ons kan nie toelaat dat hierdie transformasie glybaan na gesentraliseerde sosialisme en kommunisme uiteindelik beslag gaan kry nie, want dan moet elkeen vir homself die vraag afvra, waar is ons land dan? Ons moet besef, ons sal moet opstaan met groot verantwoordelikheid, standpunt inneem, en dat ons moet vir mekaar sê wat vorentoe. En dit bring ons by die punt, wat vorentoe? Wat moet ons doen in hierdie saak? Nou vir ons as Christene is die sterkste wapen wat ons het, die krag van gebed. En ons moet bid vir wysheid. Ons moet bid dat ons wysheid kan kry om die regte besluite op die regte tyd te neem. Dit is 'n baie belangrike punt.
Dan wil ons ook vir almal sê dat ons sal moet leer om by die ANC verby gemeenskapsstrukture daar te stel. Strukture waar ons na onsself kyk, waar ons eie behoeftes bevredig, die strukture wat ons self skep, ongeag dit wat die ANC dan op ons afdwing. Ek dink dit is baie belangrik. En dan wil ons ook vir elkeen sê, steek jou hand op, word getel in hierdie situasie. Gaan sluit aan by 'n organisasie wat jy vertrou. Gaan sluit aan by 'n organisasie wat jou waardesisteme nastreef en dit graag wil uitbou. En gaan sluit aan by 'n organisasie wat jy voel die nodige wringkrag saam met jou kan genereer om 'n verskil te maak vir die pad vorentoe. Suid-Afrika se toekoms lê in ons elkeen se eie hande. Ons moet dit in 'n geloofspad stap, ons moet dit in 'n oortuigende pad stap. Ons moenie terugdeins vir die gevaar van die ANC nie. En elkeen van ons het die verantwoordelikheid om hulle bloot te lê op elke moontlike lewensterrein waar ons die geleentheid het. Kom ons doen dit verantwoordelik, kom ons doen dit dinamies, kom ons doen dit positief, dan sal ons wen. Baie dankie.